Goed, maar my groot uitdaging wat vir julle voorlê by NACA, die Gold Cup begin binnekort en jy is in beheer van daai agterlyn. Hoe lyk julle voorbereiding tot dusver? Ons is baie opgewonde natuurlik oor die toernooi wat voorlê. Voorbereiding gaan baie goed. Ons is besig om die laaste goedjies bymekaar te sit op defense en al die attack en al daai tipe goedjies. Ons gaan nie Gold Cup toe nie, as ek dit mag noem, sonder om 'n bietjie wind, nee, sorry, windgat te klinkie. Ons wil gaan om regtig om die kompetisie te gaan wen. As nie net vir ons hier, vir ons borge AB Maidas, ons voorsitter Ian Herbst, ons wil regtig goed gaan doen. Okay, en in so 'n tipe kompetisie, dis nie baie lang kompetisie nie, maar ou tog 'n bietjie diepte nodig. Hoe lyk julle diepte? Het julle 'n lekker squad? Ja, ons het 'n baie goeie squad op hierdie stadium. Diepte, ons maak seker al ons dieptes is gedek. Daar's 'n paar spelers wat ons na kan uitkyk. Die Kafensies, Anton Beswick is weer ook een van die spelers wat besig is om sy spelpyl te bereik. Luca van Biljon. Dan is daar ook 'n flyer vir Buitel wat by ons aansluit. So ja, Dirk Dippenaar, Springbok 7 speler, Diederik ook 'n 7 speler van die by die Blitsbokke. So ja, ons het nogal 'n paar manne na wie julle kan uitsien. Party mense sê julle het 'n makliker draw. Wat sê jy daarvan sê? Dink jy weet julle sal die ouens moet motiveer dat die ouens miskien nie hulle teenstand onderskat in die eerste paar rondes nie? Nee, absoluut. Ons is al deur daai proses. Ons het gehoor daarvan. Ons het die spelers is op die regte plek mentally. Hulle weet ons sien geen game of geen groep as 'n maklike groep of wedstryd nie. Almal is gefokus om net hulle beste te gee, maak nie saak teen wie ons speel nie. Ek moet net alle voorspoed en ons hoop julle bring die beker Pretoria toe. Baie dankie vir u ondersteuning.